Huis bly, mamma. Dit is wat ek begeer. En ek glo ek is nie die enigste ma daar buite wat dit ook graag wil hê. Want huis bly mamma te wees. Maar ons kan nie. Ons kan nie net ons werk los en hoop en bid ons kan 'n inkomste maak. Mamas, ek is 'n voltydse werkende mamma en as julle my nog nie ken nie, my naam is Loret. En ek het pragtige 7 kinders. En daarom het ek met my digitale bemarking begin wat fenomenaal is. Met 'n outomatiese stelsel wat ek 2 ure gou hierdie dag aandag kan gee daaraan en ek kan nog steeds 'n ekstra inkomste begin genereer waar ek kan sê eendag gaan ek 'n tuisbly mamma kan wees. Want terwyl ek nou my 9 tot 5 werk hardloop, is ek besig om my legacy agter mekaar te kry sodat ek by die huis kan bly. Wanneer ek weet hy is so geformuleer dat ek genoeg kan kry elke dag om tyd saam met my kinders te kan spandeer en nie hoef 'n 9 tot 5 meer te werk nie. As jy daai begeerte het om 'n tuis by mamma te wees, maar jy kan nie jou werk los huidiglik nie, want waar gaan die inkomste inkom? Maak kontak met my, WhatsApp my. Sê tuis bly mamma in my comments. Stuur bel my en ek wys vir jou hoe ek my droom gaan laat waar word, hoe jy jou droom kan laat waar word.